Hierdie is seker die derde keer wat ek hierdie video probeer maak en elke keer wat ek begin dan klink ek dom of my video stop of iets gebeur. So kom ons probeer weer. Hallo julle. Ek is Michelle, welkom by my kanaal. Hierdie is basies maar net 'n introduction video om net bietjie vir julle te vertel wie ek is en wat my planne is vir my kanaal. So ja, ek is soos ek sê, my naam is Michelle. Ek is 'n mamma, ek is 'n wife, 'n vrou. Ek bly hier so aan die Oos-Kaap en ek het so, ek skat seker nou so 3 jaar terug het ek dinge geleer wat ek nie voorheen geweet het nie, nie voorheen van gehoor het nie, wat die genade van God betref, en dit was vir my mind-blowing en dit was 'n proses gewees en ek is nog nie klaar geleer nie. Maar dit is iets wat ek graag wil deel. Ek wil dit deel met ander mense, ek wil dit deel met enige iemand wat bereid is om te luister, want dit het vir my verskriklik baie vryheid gebring in my verhouding met God, in my alledaagse lewe, in my verhouding met my kinders en my man. Ja, ek sal so deur die loop van vandag se video en toekomstige video's sal ek dingetjies deel wat my persoonlik betref, maar vir nou, ja, ek is seker maar my lewe lank al wat jy kan noem 'n Christen. Ek het in 'n Christenhuis groot geword. Ek het in die kerk groot geword. Ek is baie lief vir Jesus nog altyd gewees. En was betrokke by die nog betrokke in die kerk. Ek was op 'n worship team gewees. Ek is baie lief vir sing. En ja, toe het ek so rukkie terug, ekskuus, ek wil net hierdie ding bietjie sak. Also. Toe het ek so rukkie terug met my pa gesels en my pa het vir my vertel van 'n podcast waarna hy luister en van die goeders wat hy daarop geleer het, en dit het vir my heeltemal Grieks geklink. Dit het net nie vir my reg geklink nie. En hoe meer hy daarvan gepraat het, hoe meer het ek al van opstand getree daarteen, tot ek op 'n dag besluit het, luister, ek moet my pa reghelp en ek gaan dit doen deur die goed wat hy vir my vertel, gaan ek nou gaan opswat in die Bybel en ek gaan nou vir hom wys hoekom die Bybel sê hy is verkeerd. En ek het dit begin doen. Ek het begin luister na wat hy geluister het en ek het gaan soek in die Bybel om dit te disprove, net om te leer dat dit wat hy toe kwytraak actually die waarheid was. En my oë het oopgegaan. Dit is asof daar klappe afgeval het. Ek het goeders begin raak sien in die Bybel wat ek nog nooit van tevore gesien het nie, want ek het nog nooit regtig die Bybel vir myself gelees nie. Jy weet, jy lees die drie versies wat hulle Sondagoggend vir jou in die kerk gee. Of jy lees die vier versies wat opkom as jy vir iets spesifiek gaan Google om iemand 'n punt te bewys. Nog nooit geleer van konteks nie, nog nooit geleer van jy weet, die gospel message en om dinge volgens dit te lees nie. Die vers wat sê "rightly dividing scriptures", kies ek het nou nie die Afrikaans by my nie, maar ek het nooit verstaan wat dit beteken nie, en toe ek hierdie self-study basies begin doen, ja, julle, ek het so baie goeders geleer. En soos ek sê, ek is nog steeds besig om te leer, maar dit is amazing wat 'n mens kan mis. As jy net luister vir ander mense in plaas van om dit vir jouself te gaan check. So ja, die doel van my video's, hopelik 'n podcast in die toekoms, gaan wees om net dit wat ek geleer het met julle te deel. En ek hoop julle kan iets leer daaruit en ek hoop julle sal vat wat ek sê en dit self gaan leer, gaan lees, gaan opsoek. En ja, dit is ek. So welkom by Geloof en Genade. Dit is wat ek die video of my channel of my podcast, wat ook al dit gaan word, gaan noem. Ek doen dit spesifiek in Afrikaans omdat ek voel daar is reeds so baie Engelse opsies daar buite. Ek meen, ek kan nou vir jou ten minste 5 name gee van mense na wie jy kan gaan luister om te leer oor die genade van God. Maar daar's nie so baie beskikbaar in Afrikaans nie en ek is Afrikaans sprekend. Ek is baie lief vir Engels ook, maar ja, en ek sal so nou en dan miskien my tale bietjie meng, vergewe my daarvoor. Maar mainly wil ek in baie graag in Afrikaans dit doen. So as jy belangstel, subscribe, like, doen wat ook al jy moet doen. Dankie vir die wat wel reeds dit gedoen het en ek stuur vir julle binnekort my eerste video. Nou toe, mooi dag vir julle. Bye bye.